Saam met ons die afrigter van FNB Kudus van Walvis Bay af, Sean White. So het julle 'n goeie trip gehad Windhoek toe? Ja, ons het gister al kom deurry. Ons het lekker geslaap, vars van vandag se game. Ja, so 'n groot wedstryd vir Unam. Ek weet nie miskien wat julle ingesteldheid is en ek weet julle sal nie graag nog 'n wedstryd julle wil verloor. Julle het al mos nou in die seisoen 'n paar afgestaan. Ja, kyk, ons moet nou van 'n verloor af gekom. So ons wil obviously wen vandag om hy momentum vorentoe te vat. En dan Unam is 'n desperate span. Hulle moet die wen kry om in die semis te kom. So dit maak hulle gevaarlike span en unpredictable vandag. Ja, so wat verwag jy miskien van Unam se kant af? Hoe sien jy hulle span? Nee, kyk, hulle is 'n baie goed afgeronde span. Hulle is goed voor, goeie backline spelers, gevaarlike agterste driehoek. So ons gaan vandag ons keer moet ken en ons gameplay moet execute wat ons voorberei het vir. As hy so in die week, wat is miskien die oorwegings in julle spankeuse gewees wat julle moes in ag geneem het? Ja, so ons het ons span eers Vrydagoggend baie laat gekonfirm. Paar ouens wat siek is, nog dalk twee of drie ouens wat nie gekleer was nie. En obviously is nou ons tweede, ons gaan 3 naweke in 'n ry travel, so as ouens wat ook nie kon by die werk afgekry het nie. So ons het hier Vrydagmiddag eers ons spanne bekend gemaak. So soos ons het maar net groepe ge-announce die week. As hy sterkte vir julle vir die game. As hy baie dankie.